Dit is tyd vir volgende se koerant en media besprekings en Christel Cornelissen sluit volgende ons aan. Goeiemôre Christel. Môre julle. Lekker besige naweek. Ja. En ons begin sommer by die speaker. Ja. Die speaker kry haarself nou lyk vir my nogal besonder jammer. Sit die presse berig met wallowing en self-pity. Nou ja, maar Pisa en Nkakula, sy moet vandag in die hof verskyn, wel sy vra om in die hof te verskyn, om die aansoek, sy wil nie in hegtenis geneem word nie, kom ons stel het so. Sy word ondersoek vir korrupsie, sy het glo omkoopgeld en geskenkpakkies ontvang. Sy vra nogal vir baie, die tannie, sy vra onder meer vir die hele ondersoek teen haar. Sy is nog nie eens aangekla nie en sy sê alreeds, sy soek nota, sy soek dagboekinskrywings, nota boekieinskrywings, die ondersoekbeamte het mos nota boekies, alles. Daar is nog nie wel amptelike klagte teen haar nie en sy sê reeds, sy wil alles sien. Nou was... Nog geen klagte nie? Mm-mm. Wacht bietjie, so sy reageer nie op wat in die media gesê word? Wel, sy sê, sy wil die inligting hê, want die inligting is aan die media gegee. Dit is haar argument. Sy het ook nou teruggeval op apartheidstaktiek, wat sê, weet, die staatsinstellings gebruik hulle mag om haar te vervolg. Sy praat van persecution, not prosecution. Ai, toch. Ja, shame. Dit is, sy gaan die reilse tyd. Dit is so. Nou ja, hoe ver sy hiermee gekom, weet ek nie. Daar is soveel skandale wat haar agtervolg, nou al jare lank. En sy het uiteindelik nadat sy uit die pos van minister van verdediging verwyder is, ek dink Gupta skandaal, dink die vliegtuig wat van Zim af soentoe en terug met die mense aan boord, die vrou wat sy uit een van haar Afrika land af saam teruggebring het. En toe eindig sy as die parlementêre speaker, wat waarskynlik een van die mees invloedryke poste is wat 'n politikus kan beklee. Sy het baie mag. Ek weet nie, dit sê vir my iets van wat die ANC dink van die parlement. Hier is 'n vrou wat omsingel word deur skandaal, en sy word in so 'n invloedryke posisie geplaas. Nou val ons terug op apartheidstegniek, sy sê sy word, weet, vervolg vir, wie is dit wat haar vervolg? Ja. En hoekom? Dit is my vraag voor die verkiesing. Sy het reeds aangedui dat sy nie, jy weet, sy wil aftree, sy wil nie vir nog 'n termyn staan nie. So ek kan nie rarig die kloukie by die oor kry oor, weet, wie is dit wat nou so agter haar aan is, anders as 'n staatsinstelling, 'n wetstoepassing agentskap wat sê, luister, hier is beweringe van korrupsie teen jou, ons is besig om dit te ondersoek. Ons is besig met die ondersoek, gee ons 'n oomblik. Maar hoekom nou? Hoekom nie vroeër nie? Hoekom nou dat sy sê sy wil aftree, dat sy miskien nie die beskerming wat haar pos vir haar sou gegee daarna kon gebruik as 'n rede, as 'n teenvoeter vir die klagtes nie. Ek sou sinies, jammer, ek sinies, dis nie feitelik hierdie nie. Ek het nog nie agtergekom dat jy sinies is nie. Nee. Nee. Sal jy onbrille kry? Dis 'n sonstraal. Ek dink sy is bekommerd. Ja. Alles sou nie 'n klopjag sonder haar huis sonder rede gedoen het nie, dit het ons vroeër al gesê. En ek dink jy is dalk nie verkeerd as jy sê, het sy nog steeds al die beskerming wat sy sou gehad het as 'n invloedryke ANC-lid nie. As sy nou net nog 'n voormalige politikus is, wat dan? Dan is sy net een van ons. Want die res van ons word my hof toe gesleep en aangekla, weet, ek kan vra vir die dossier, ek dink hulle gaan vir my lag. En is die ding, ons praat gereeld oor, ons wil hê hierdie mense moet in hulle oranje pakke kom. En dit is die feit van die saak. So as sy skuldig is, wil ons aksie sien. So, graag. Jy weet. Hoekom nou, ek weet nie, hoekom so lang, jy weet, dit kom al jare. Ja. Ek weet nie, hoekom nou, hierdie is ingewikkelde ondersoek, dit is so. Jy weet, ek sal nooit ontken dat dit nie is nie. Ja. En ek dink die mense is baie goed, mense wat aangekla word of wat na bewering betrokke is om hulle spore dood te vee. Ons vertrou in die Nasionale Vervolgingsgesag en ons vertrou in die wet. Dit lyk of hulle besig is om, with out fear of fiver, soos hulle sê. Ja. Sê, luister, ons geen nie om wie jy is nie, jy is 'n invloedryke politikus, maar hier, dit is wat ons het. En ons vertrou, hier is nie die enigste ding wat gaan gebeur nie, ons blyk vas. Ons leef in hoop, sien jy se peer? Ja, ons leef in hoop. Oor natuurlijk na buitenlandse nuus, en hierdie was verskriklik die aanval in Moskou. Ja, dit was nogal skokkend geweest, dit was een van die groot stories die naweek geweest, die aanval in Moskou by die konsert geweest. Wat vir my skrikwekkend en interessant is aan die een kant, dit is nou maar hoe diplomatieke kanaal, waar kom, kyk net, dit was 'n aanval by musiekkonsert, ek dink die dodetal is nou op 134, dink ek, staan dit nou. Dit is 'n verskriklik baie mense.
Die Islamitiese staat het verantwoordelijkheid aanvaar daarvoor. Daar is beeldmateriaal van hierdie mense wat in die konsert sal aangaan. Dit is ongelooflik goed georganiseerd geweest. Hulle het klaarblyklik vure gemaak by nooduitgange onder andere. Kijk, jy sal sien, die gebouw is, hy is waarmee heen. Juist so dat mense opgaan. Nie kan wegkom nie. Ja, soveel as moontlik chaos, skade, levensverlies. Hulle sê hier, hulle het geskryf, weet, show no mercy, voor die voet. Dit is regtig, dit is akelig. En dit wys jou ook, dat geen land eindelijk immuun is teen terreuraanvallen. Ja. Nou, wat vir my sleg is, is die VSA sê, hulle het Moskou gewaarsku. Hulle het gesê, hulle intelligentie het gewys, hier is sprake van een terreuraanval en groot konserte gaan waarschijnlijk geteken word. Hulle het ook hulle burgers gewaarsku in die precieze datum gehad van wanneer. Soos wat hulle gemaakt het by ons op een stadium. Baie interessant, en julle onthou, ons regering was baie vies geweest. Ja. Want hulle het gesê, die behoorlijke kanale is nie gevolg. Hoe kan die Amerika dan nou dit oor ons sê? Ja. Nou moet ek vir jou sê, as ek weer sien dat die VSA waarsku, al is dit dan nou die verkeerde kanale, ja. Denk ek, gaan ek maar net sê, dankie julle. Hulle is moontlik nie verkeerd nie. Hier was hulle nie verkeerd nie. Het Moskou geluister? Ek weet nie of het hulle geluister. Wel, hoe het hierdie gebeur? Meer as 130 mense is dood, al het gebouw afgebrand. Hulle het 11 gevang. Ja. 4 geloof van die skieters. Hulle het in die hof verskyn, hulle lyk nie baie goed nie. Een was in een rolstoel. Dat het seker maar geval. O ja, kyk, die man het... Hulle het seker maar geval. Gestruikel op pad uit. Mm. Ja. Dit is een verskriklike aanval. En ek herhaal, ons moet nie dink, ons is immuun teen. Yeah. Ek denk wat vir my interessant was, is ons sien nie gewoonlik Islamitiese staat wat Rusland som aanval nie. Ons sien dit in ander dele van Europa, baie keer van die lande wat uitgesproke is, deur hierdie is ons waardes, sien nou by aanpas nie, jammer, ons weet veral Frankrijk, land soos Frankrijk, wat nogals gaan het, maar Jesus is, en die lande word baie keer geteken. Rusland word nie sommer geteken deur die Islamitiese staat, en dit is nogals interessant. Ek het onder andere gesien, hulle sê, Rusland is in Syrië betrokken geweest, waar die Islamitiese staat ook groot is, en dit ook, jy weet, in weerwraak daarvoor is. Ek weet nie. Mm. Ek weet nie of ons moet bang wees, weet jy, ons sien nou nie, jy sê self, Rusland, wat eindelijk half, dit lyk of niemand aan hulle vat nie. Dit is al heen en weer oor, is dit Oekraïne, is dit eindelijk die Russiese magte geweest. Hier by ons wonder ek, jy weet, ons maak ons dieren vir soveel muishond lande en muishond karakters oop. Jy weet, ek dink hulle vrouens en hulle kinders loop hier rond. Baie daar. Niemand is immuun teen terreur. Maar ons moet nie dink ons is veilig. Mm. Niemand is immuun teen terreur. En dis, kyk wat in Mosambiek gebeur, nee. Dit is op ons voorstoep. En dis die aard van terreur. Dis daar waar jy dit nie verwag nie. So, niemand is immuun nie, maar hier is tragies. Amper 140 mense dood. En ons moet sê, onskuldige mense, wat jy nou ook al van Rusland dink, of jy pro- of anti-Russies is, dit het niks te doen met die onskuldige mense, wat by een muziekconcert, waar hulle aand gaan geniet, daar was kinders ook. Dit het niks te doen met die feit, dat die onskuldige mense afgemaai is nie, en dit is een skande. As jy wonder daar oor, jy weet, is er al Rusland en die VSA sit nie eindelijk langs selfde vier, nie, ons weet dit. Hmm. Die beleid is, jy waarskie vir alles daar burgerlikes betrokke is. So as jy weet iets kom, die weet, dis nie een billike aanval, kom sy met een billike aanval, sies jy sê, is burgerlik is betrokken, dan is die beleid ons waarsku. Ja. Dit maak nie saak wat ons verhouding is nie, daar is diplomatieke kanale, selfs al is ons nie op TV, op speaking terms nie, ons waarsku. Hierdie mense het niks al mee te doen. As het by burgerlik is kom, tel politiek nie, selfs die ambassades van die Verenigde Koninkryke in Amerika, en die in Nederland, in Moskou, het hulle vla half mas laat hang. Allemaal het medelye betuig. Dit is verskriklik. Ja. Christel, ons begin by Action SA en hoe hulle die land wil regryk. Ja, dit is verkiesingsseisoen, so allemaal is bezig om hulle manifeste bekend te stel. En ek dink dit is belangrijk vir mense om kennis te neem hiervan. Lees die beriggewing daaroor, en as jy voel jy kort nog iets, gaan lees die manifest. Doen jy self een gins en gaan lees dit self. Ja, dit is baie lang, maar maak een ingeligte besluit. Ja. Nou, Action SA was die naweek gewees in Johannesburg. Ek weet nie of hulle... Moontlik, ek dink nie hulle doen enig iets sonder rede, enige politikus nie. As jy gaan kyk na waar dit gehou is, sal jy sien hoekom die land in die moeilikheid is. Die gebied waar dit is, ek sou nie graag self daar wou gaan nie. Dis vuil, dis gevaarlik, die vullis lê daar, die geboue is vervalle. Dit wys rarig alles wat fout is met ons land. Dis alles wat 'n middestad nie moet wees nie. Nou, Herman Mashaba, wat die president van Action SA is, hy sê hy is een man wat nie beloftes maak, wat hy nie kan nakom nie. Hy sê hy het sy besigheid
opgebouw op die kruin van apartheid. Black Lives Matter, jullie kennen, dit is die skoonheidsprodukte. Baie geld daarmee gemaakt, is suksesvolle sakeman. So miskien, wel ons het gedink meneer Ramaphosa is ook een suksesvolle sakeman, dalk is hy die regte man om die land te lei. Ek weet nie, hy is dalk. Meneer Mashaba sê, daar is een mate van vordering geweest, niemand ontken dit nie. Hulle het 4 groot goed uitgelig, Action SA, wat hulle sê, hulle op gaan focus. Onder andere 4,8 miljoen nieuwe werksgeleenthede oor die volgende 5 jaar. 4,8? Ja, dit is nie min nie. Dit is een beetje meer as wat die anders sê. Ja. Dit is goed. Ek dink ons kan regtig doen met 4,8 miljoen nieuwe werksgeleenthede. Ek weet nie, dit is goed. Praktisch, het is nie, maar ons is blij, dit is ons weet nie, praktisch, het is nie, maar dit is een baie goeie idee. Dan een einde van aan beerkracht na 2 jaar as regerende partij, ekonomiese gerechtigheid, oor sogenaamde inklusieve ekonomiese bemachtiging, en dan een basisse inkomste stimulus. Kyk wat hy wil hê, is mense moet werk. Ja. Hy is ook groot op die grense, hy sê ons grense moet beveilig word, mense kan nie net heen en weer stap, weet, in Suid-Afrika en uit in Suid-Afrika, alles wat daarmee saamkom. Ek en anders het die naweek daar gesteld, as jy by die lughawe kom, weet jy met jou skoene uitrek, jy met jou belt uitrek, jy met jou horlosie verklaar, en dan piep jou oorbel en jou pas aangeer. Weet, en meanwhile, back at the ranch, stap duisende mense elke dag, jin en weer oor die grens. So ergens is daar een fout. Mag een leesgerus gaan kyk wat sê die verskillende politieke partije. Meneer Mashaba, hy praat een goeie story. Ja, klink alles great. Ek hou daarvan. Dit klink great. Ja, waar die tek in die teerslande is nou waar ons gaan sien. Maar jy moet besluit, is jy bereid om hulle een kans te gee? Of hou jy by... Wat partij gloe jy en maak jou kies? Ja, en wat partij gloe jy gaan daar praktisch kan uitvoer. En ek denk, dis die ding met hulle allemaal. Want hulle allemaal praat baie mooi en dit is fantastisch om te hoor. Allemaal sê kruid goed, ja. Ja, ek weet denk, jy gaan het echt kan uitvoer. Ja, ek weet, dis om advertentie op TV te kyk. Ek denk partij keer, as het leven net soos die advertenties op TV was. Precies. Ah, vir julle, ons rij in die kar en die wind waai en... Die paai is so mooi. Ons kleren het nie oliekolliekies op. Nee. Christel, dan is story wat ek denk ons allemaal ontstel en onkant gevang het, is dat Jocelyn se ma weer zwanger is. Ja. Dit is... Ja. Mense is altyd bly as iemand baba kiefer wacht. Ek weet nie, hier is vir my moeilik. Je weet, hier is een ma wat in die hoofd sy word net beskuldig, sy is nie skuldig bevind aan enige iets nie, dat sy betrokke was by haar kind sy eie verdwijning en klaar blijklik moet hy moord. Ek weet nie, Julius Malema het verlede week gesê, mense moet nie lui wees nie, hulle moet kinders maak. Die staat gaan vir hulle help sorg, hulle gaan kindertoela verdubbel. En nou denk ek, jy weet, dis ook een roekelose uitspraak vir iemand wat reeds dalk nie mooi na een kinderkie gekyk het nie na bewering. Sy is in aanhouding, weet sy my nou versorg word daar. Haar ander kinders is nie by haar nie, is oorgelaat aan familie en die staat en mense wat na hulle moet kyk, alreeds. Ja, ek wil een ma nie ontneem van die voorreg om kinders te hê nie, geen vrou nie, sy besluit self oor haar liggaam, dit is belangrik. Ek is ongemaklik daaroor, nie dat dit enig iets met my te doen het nie, dit voel vir my so amper asof ek bang is vir die ongebore kind. Daar is nou na bewering geskiedenis van dat het nie so goed gaan daar nie. Moet dit? Ek weet nie eindelijk wat om te sê nie. Ek is heel te mal. Ek wil ook nie, ek gaan nie my voete niet sit nie. Maar ek gaan wel kommentaar lever op Julius Malema se uitspraak. As ons kyk na hongersnood in ons land, hoeveel kinders word verwaarloos, hoeveel kinders nie by hulle ouders bly nie. Werkloosheid, gebroke gesinne. Is dit daai statistiek al gehoor wat nie gekyk word? Ja, maar wat hy sê is, hy kom ek uit 'n arm familie uit en jy hoef nie so dood te gaan nie, jy kan dit self verander. Maar die staat moet vir jou in elk geval 'n kinder toelaat gee. Ja, maar dan denk ek met jou ouders vir jou die beste kans in die lewe probeer gee. Jou ouders moet verantwoordelike besluite neem. Ons moet verantwoordelike besluite neem. Verantwoordelike ouders. Maak suksesvolle kinders, maak suksesvolle ekonomie en samenlevings. En dan moet ons leiders ook net verantwoordelikheid neem vir die uitsprake wat hulle lever. Hulle moet, hulle kan bou of hulle kan breek. Ja, so ek wil my weer hou van ons, ons neem kennis dat sy weer swanger is. Ja, kom ons praat oor die ministers wat nie vrae antwoord nie. Ja, hierdie Mafia, ons het nou gepraat oor Mapisa en Kakula, wat in 'n vreselike magtige posisie is, dit amper asof, jy weet, hulle het al daar gaan parkeer,
daar was nie vreselike skare kan aanrig nie, want hulle het nie eintlik vreselike respek vir dit wat die parlement doen. En as jy hierdie lees, dan denk jy, maar eintlik het die ministers nie vreselike respek vir die parlement wat veronderstel is om hulle aanspreeklik te hou nie. Vraag op vraag op vraag wat nie beantwoord word nie. En hierdie is nie 'n nuwe probleem nie. Dit kom elke jaar, hulle kry sekere tyd om daar word vrae aan hulle gestel, skriftelike vrae, hulle kantoor hulle help om dit te antwoord en hulle het 'n tyd waarbinne hulle moet terugvoer gee en hierdie mense. Hulle is verplig om hierdie vrae te antwoord. Hulle steur hulle eenvoudig nie daaraan nie. Cornel Mulder, die VF+ se hoofsweep, het gesê Paul Mashatile, die adjunkpresident, is sy kantoor se werk om te kyk dat hierdie vrae beantwoord word. Hy eis dat daar teen die ministers opgetrek kan word. Nou wat dit nou ook al kan wees, weet, vat hulle salaris vir 3 maande. Hierdie is deel van jou werk. Om vir my te sê, hoe is jy besig om jou werk te doen? Die parlement is die mense se stem. As jy nie in die parlement vrae beantwoord nie, hoeveel respek het jy vir die mense? Dis tog die mense wat jy veronderstel is om te dien. Nou, het vir my so 'n bietjie ironies gewees, hier Moloto Motapo, hy is die parlementêre woordvoerder. Hy het nog nie op navraag gereageer oor wanneer die parlement vir. Was jy woordvoerder? Nog nie. Dis 'n besige naweek gewees, nê? Ook nog nie antwoord. Ook nog nie geantwoord nie. Duidelik kort ons strenge reëls. Ek kan nie. Okay. Ja, die hoofsweepe moet hulle bymekaar maak. Dit is belangrik hierdie. Ons moet weet waarmee hulle besig is. Kom ons gaan net na Taylor Swift toe. Kan Taylor Swift Suid-Afrika red? Interessante storie van Waldo Krugel. Dit is ongelooflik wat hierdie vrou vir plaaslike ekonomie beteken. Sy is 'n absolute fenomeen en sy is 'n ekonomiese fenomeen. Die syfers wat haar toere doen, die geld wat mense uitgee, die hotelle wat bespreek word, dit laat 'n mens se mond oophang. En nou het my papiertjie vasgehaak. Ek wil nou hier vir julle sê wat sy als gedoen het. Sy is in Singapore, mense koop uitrustings, hulle gaan bly in hotelle, hulle eet uit, hulle koop aandenkings. En wat Waldo Krugel sê is, miskien moet ons in Suid-Afrika, waar dit reeds sleg gaan met ons ekonomie, miskien moet ons buite die boks begin dink, 'n land soos Kaapstad, 'n stad soos Kaapstad. Ja, Kaapstad wil graag 'n land wees, ja. Dit is 'n bietjie van 'n slip of the tongue. Hulle het reeds 'n toerismebedryf, hulle het reeds weet konsert venues. As jy iemand soos Taylor Swift kry om 'n konsert te kom aanbied, kan jy dink wat dit vir die plaaslike ekonomie kan doen. Hulle praat hier van was dit nou Singapore? Die ekonomiese vooruitsig daar is van 2,5 tot 2,9 vir die eerste 3% van die jaar laat toeneem. Dis baie in ekonomiese terme, julle. Dis regtig vir die land. Baie. Yes. Wow. Nee, dis indrukwekkend. Luister, ek sal self vir haar die rooi tapijt gaan uitrol. Ja, ja. Actually, waterbotteltjies aandra. Nee. Ek is daar. Jy is daar. Dis ongelooflik. Hy sê die tong in die kies, maar sy tong is net so halfpad in die kies. Weet, ons ekonomie is bietjie dood, maar laat ons dink aan, kom ons maak planne. Weet, in 'n stad soos Kaapstad wat reeds die infrastruktuur, Johannesburg. Ja. Ons maak seker, is veilig, ons kry al die Swifties, ons is soos bring julle dollars. Ons vat dit. Ja. Ons vat dit. Okay, goed, so ons kyk na daai oplossing. Ek hou daarvan, Taylor Swift. Ja, ons dink buite die boks. Ons moet nie net dink aan mense in suits nie, man. Asse, jy sien dan nou. Ons moet hustle. Christel, oor na 'n storie wat ons almal geskok het verlede week toe Kate Middleton ewe skielik sê sy het kanker. Luister, of jy nou van die koninklikes hou of jy nou nie van die koninklikes hou, of jy nou dink daar's 'n plek vir hulle of nie, sy lyk dit maar mooi. Ek moet so hoe sy lyk. Dit was 'n skok geweest. Ek dink omdat 'n mens kan identifiseer met haar. Sy is 'n jong ma met 3 kinders. Jy dink ek kan nie daai uitpool nie, nee. Ek dink sy lees 'n kommentaar op die klasstelsel in Engeland, maar okay, ek dink die weet te diep. Ja, goed. Sy is 'n ma met jong kinders. Dis 'n aaklige diagnose om te verwerk en om vir jou jong kinders te probeer verwerk. Ag goed, verduidelik. Die koning Charles het dieselfde skok gehad. Kanker is vir niemand 'n lekker ding om te hanteer nie. Daar is die afgelope ruk vreeslik baie bespiegeling oor waar sy is, hoekom sy so maar is. Jy weet, toe is daardie gedokterde foto en mense wil weet wat gaan aan. So sy dalk nou besluit oopkaarte. Hier is dit. Wat van die begrafnis gebeur? Ja. Ek dink ook sy moes van hulle is openbare figure. Dat dit nog steeds 'n skok is vir enige iemand om te verwerk.
dit is so. Sy vra vir ruimte, tyd, jy weet, sodat sy hulle praat van voorkomende chemoterapie. Mens kan hulle net alles van die beste toewens. Ja. Dit is 'n moeilike ding om te verwerk. Christel, ons het 20 sekondes oor, maar ek wil net gou weet wat se paaseier moet ek eet? Ja. Het julle geweet dat dit iemand se werk is om paaseiers te proe? Oh, dis die perfekte job. Ja, sere. Ja, dit is. Ja, so hulle het meer as 24 verskillende handelsmerke en het hulle nou hulle punt gegee van wat hoe dit lyk, hoe dit proe. My gunsteling is tweede. Rarig, my is die sweetie pie. Oor rara. Ja, ek love sweetie pie. Ek moet smaak, collega. Jy kan maar so sien, 5.2. Ek weet, jy gaan doen vanmiddag een toets. As ek nou hier wegry, gaan ek by die werk sê, hierdie is my nuwe... Jy voel, dit is jou werk om seker te maak in artikel. Ek het baie mooi uitgedink. Ek het gedink biltong van slaghuis tot slaghuis. Ek het gedink bier, lager, pilsner. Een box van elk, maar een 48 box van elk. Ek dink hier is een groot loopbaan geleentheid en ek gaan dit aangryp. Ja, ja, ek dink jy moet... Boek is gerig. Kijk waar lê jou pasie hier op die lys. Christel, volgende keer as ons jou sien, wil ons graag weet wat het jy ondersoek gedoen en laat weet ons met jou hoed, wat het jy uitgetoets, was dit die bier of was dit die biltong? Gunsteling sushi. Ek hou van hoe jy dink. Oh, jy kan werk. Ons moet begin skrywe. Christel, baie dankie vir jou tyd. Sterk vir jou week wat voor lê. Selfde. Dit is natuurlijk Christel Cornelissen.